En dan natuurlijk die geografie van die mens. Door te verkyk naar die verspreiding van die mens, kan ons ook verwantskappe achterkom. Karin, ek dink dit is al vir vandag. Ja, en ek is bly dat dit nou aan die einde gekom. Dit is nou net genoeg vir jou. Dit is oor genoeg vir my op hierdie stadium.